Hallo julle en baie welkom by hierdie episode van Ekko TV, ons eerste eenmaandelikse episode. Ons kuier vandag vir hierdie episode by die Van Rensburgshuis hier agter my, waar ons bietjie gaan kyk wat hulle in die kombuis aanvang. Ons gaan bietjie met Ursof Ganskiet en net so bietjie 'n gesprek hê oor 'n kort tema wat sy alles saambring. Ons hoop julle geniet hierdie episode. Maar kom ons gaan kyk eers wat vang hulle daar binne in die kombuis aan. Kom saam met my. Carlo gaan vandag mug cakes bak. Nee, dit is nie mud nie, so gaan dan nie. Dan het ek 'n verkeerde resep hier. Want ek tog ons maak mud cakes. Mug. Dit nou maak al die bestanddele sy. Mug. Okay guys, so daar's hier 'n resep, ons het die resep mug cakes. Okay, so kom ons begin. So, hier is hier lysie, dit sê klits al die nagprodukte saam. Onthou suiker is 'n nagproduk. So jy kan maar begin by daai kant. Hier is die suiker. So, Ja, ek gaan nou met die onderstaf begin. So, dis dan al die natprodukte. Ja. So, dis suiker. Suiker is technically 'n natproduk. Moet ek gaan na die tuin toe gaan? Dis nie mud nie. Jongens, dis cake flour. Waar is die cake flour in die huis? Nie flour nie. Flour verskil jy anders. Daai buite flour is anders. Cocoa is technically 'n groente, want dit groei aan 'n boom. Yes, dit is so, maar dit is wanneer jy die suiker en die melk en room en wat ook al insit. Dit is wanneer die cocoa actually nie so gezond of die chocolate, dan word het chocolate. So, dit is nie gezond nie. Maar cocoa net so is, baie gezond. So ek kan dit net so eet en dit sal fijn wees. Ja, jy gaan die fijn wees, maar nie lekker wees nie. So, ek het Ek voel so'n bietjie fancy vandag. Ek denk hulle sê het so knypie sout, maar 2 mil, dis omtrent 2 mil. So nie, nog so. Precies wat die mense sê. Daar is gewoonlik wat het smaak hier. Want soos het val dier die lucht, dan krijg het van die lucht atmosfeer. En het maak het lekker te proe. Andersens kom jy het nie eindelijk achter nie. Ek weet die, sout is sout. Nee, dat ek jy wees, as ek nou net hoops. As ek aan myne net so maak, ek gaan het anders te proe. Maar as myne lucht weer staan. Oké. Ek denk ek het al samen gesê. Kijk, flower. Cocoa. Dit is misschien breinvoet. Sugar, ek denk ek het suiker hier. Dit maak seker nie eintlik so groot verskil nie, denk ek. Die suiker? Die maak het soeter? Die cocoa. En dan dit maak het chocolatey. Weet jy soos wat lyk hier? Ja. Dit lyk soos 'n baie dik Milo. As ons nie genoeg melk bygegooi het nie. Ja. Dit lyk lekker. Dit lyk nogal lekker. Dit lyk soos 'n muffin. Ons maak technically muffins, maar koek en 'n koekie. Wonder. Kom ons hoop jy het alles in. Ek gaan myne so lank insit en dan gaan ek dit in die oond te begin bak. Wanneer sit ek hier tel by? Eers en nadat jy dit in die koppie gesit het. Okay. Gaan dit nou in? Ja. So dit pak en pak en pak. Dan lyk dit alles. Dit lyk lekker. Dan lyk nog ons lekker. Ons het ons gesê jy maak myne en ek maak jou nie, nie? Dus dit nie gesê nie? Nee, ek gaan hier nie weet. Ek is like. Okay, beautiful. Nou gaan ek dit in die oond sit. Mikrogolf? Mikrogolf. Same difference. It's a convectional microwave, denk ek. Okay, is jy al klaar? Eerlik waar nie, hoe kom het jy meer as ek? Weet ek ook iets verkeerd gedoen? Nie so nie. But I know that I is sukkeling. Sukkeling a bit. Oom, maar hy gaan nog rys, so alles toch minder. Kijk, ik zou zo niet tellen. Dank je. Da. Zo, dit lijkt nog ons lekker. Kijk, zo, nou kan ons naar die microfoon toe gaan. Dat is nou genoeg. Fine. Kijk. Dit is so cool. Ek is so trots op ons. Myne het lekker gereis, maar... Ja, denk jou nou is groter. Maar, wat het jy nie ingesit nie? Bakpoeier, denk ek. Oh,
dit is belangrijk. Dat goed is belangrijk. Ja, maar... Want dan, jy het net glad die gereis nie, hy het gestol, maar hy het die gereis nie. Ja, maar het lyk cool though, want het loop so'n bietjie. Nee, dat is die binnenkant. Maar ek denk dit is baie soos ons levens ook, nee. Soos ons voel ons kort iets en dan kry ons het nie. Want jy het net die gedink die bakboer is belangrijk nie. Maar ek denk, diezelfde met ons, ons kort iets in ons levens. En ek denk dit is Jesus. Dus ons kort, ons voel, ons kort meer wijsheid, ons kort meer mense om ons te help en goed, maar menwel voel ek, ons het allemaal hierdie need vir die verhouding met God. En ek denk dit is soos ons bakboer. Die Here is soos ons bakboer vir ons levens en hy maak ons een beter mens, kan ek sê. Die verhouding met tussen my en God, as ek een goeie verhouding het met hom, en dan gaan ek so baie met hom, van hom leer en die vrugte begin dra en dan gaan ek beter keuses maak. En dink... Ja, baie keer in my geval, ek was kind of my focus was om die koek klaar te bak, nie so erg op die instructions nie, en ek denk, die Bybel gee vir ons so instructions, en as jy actually nou gesit om God lewe, gee jy instructions op jou lewe reg te doen, en dan soos, kyk jy net nie daarna nie, gee net nie om nie, en dan eindig jou koek op as een flop. Maar het lyk so lekker flop, denk, maar, oh nee, ek denk, ja, mens het actually iets op een punt beet daar, soos wat jy gesê het, soos, as ek net die ingredients, net dat ek die ingredients nie wil volg nie, maar die Bybel sê vir ons, maar ek sê vir jou, maar moet nie gaan steel nie, moet nie jok nie, want dit bring verwoesting. Dit sê vir jou, jy moet baking powder insit, anders gaan hy flop. I know. So, ja, maar ek denk dit is nogal 'n belangrike boodskap wat ons deur net bak kan kry. Oké, okay, so ek het gehoor dat ons nou vir Dreyer en Alec gaan kyk daar buiten, hulle is bezig om met die airsoft guns te speel. So Carlo, wat gaan jy so lang die skor goed vir ons en dan kom ons gaan kyk. Hallo julle, baie welkom by ons hier buiten. Ons is besig om met Alec se airsoft guns te speel. En ons gaan bietjie kyk, wat is die regte guns, dis 'n Tower speel. Boys and their toys. So ons gaan kyk wie kan die meeste die target daar raak skiet. Okay? So ons ek sien uit vir dit. Dit gaan lekker wees. Ek hou van sulke tipe goed, dit is fun. Maar Alec is 'n professional. Weet jy, van enige raad. Wel nou my oefening wat ek nie gehad het nie, gespeel het nie, is het moeilik om te sê, maar wat ek vir jou kan sê, daar is een kolliekie daar, en maak seker hy is die center van die teken. Ok. Ek denk, dit is maar die enigste... Ek bewe so'n bietjie, so gaan jy eerste. Ok, ons kyk... Gaan ons vat eerst 3 shots elk. Ja, ons kyk 3 shots en kyk ons van daar af. Sy help as ek my sights aansit nie. Dit help nog. Die kolliekie aansit. Drie? Wat het is drie? Ons het is drie. Jou weer. Ek het enig iets raak daar. Het is moeilik om te sien van die af. Hoe ver is ons? Hierdie is 20 meter. Ah, ok. Ek het... 20. Is ek nog... Ek is nog aan. Ok, grei. Ek is nog aan. Ek sien nie dat kolliekie is baie klein. Weet jy wat daar was? Ek weet ook jy weet. Was daar die grenade launcher? Moet wees. Jy moet die actie aangedaan. Het ek nog bullets in? Hy het nog bullets, maar dit is nie regtig geleer nie. So ons, jy moet hom eens opwen, laat hy babies maar feed. Dit is 4 of 5. Ek weet jy, dat was vinnig. Ek gaan net ook een van hem sekel te maak. Ek voel dat hy was raak geweest. Hy het... Kijk! Hulle sê maar as jy skiet, nee? As jy geweer so vat, maar het voel soos een van jou, dan een deel van jou is. Ek toch hulle sê dit van swaarde. Wel, seker met swaarde ook. Kijk, ons kyk of ek nou een raak krijg.
Daai was pas vanoggend as my 5 gewees. Wat het daar gewees? Ek het 'n bietjie gecheat, ek het hom op full auto gesit. As jy hierdie goeters is baie lekker. Dit is lekker om met hierdie goeters te speel. Maar kom ons gaan sit en ons gesels gou eers. Bietjie verder. Ek het nog al cool iets wat ek wil deel oor hierdie hele ding ook. So, ons is nou by julle. Nou dit was baie lekker nou gewees. Ek geniet dit altyd om met die guns te speel want dit is dit bring al my kinderdrome waar. Alhoewel dit nie regte bullets is en die regte oorlog is nie. Hierdie is die fun manier. Dit is sonder die trauma. So, ek wil net vanaand hoor. Ja. Het jy gevoel hoe word hy een met jou? Soos jy hom vasgedruk het. En geskiet het. Ek het ook hom op full auto gesit het. Toe het ek gevoel lekker weet wat ek doen. nou die cool ding is mens lees in die Bybel baie natuurlik oor sonde, né? En een van die verduidelikings wat die kenners en so die scholars nou sou gee oor wat is sonde, as mens die vraag vra wat is sonde, dan die Hebreëse vertaling of so beteken amper to be mistaken en baie van die scholars het dit toe gevat na to miss the mark, né? Om die target te mis. Basis. Nou ons het die target so 'n bietjie raak geskiet. In ons training het ons een beetje minder raak geskiet, maar ons het nou in hierdie shot het ons een beetje nader gekom aan die waarheid. Nou, soos die great scores, nee, en ons nog steeds nie aan die boelzaai geraak. Ons het nader gekom? Ja, ons het nader gekom, maar ons het nie aan die boelzaai geraak. En dit is precies wat sonde is. Sonde is daai om die boelzaai te mis. As hierdie boelzaai is om heilig te leven, voluit heilig te leven, niks fouten te maken, niks sonde te doen nie, dan is dit die boelzaai. En ons het gemis, en dit is precies wat het is. Dit is mense wat ons kan probeer, en goed, maar ons gaan soos Romeine 3 vers 23 sê, for all have sinned and fall short of the glory of God. Almal het gesondig en niemand is sy glorie werd. En dit is wat ons uiteindelik ook gedoen het, met hierdie target of so. Ons het die merk gemis wat ons moes getref het. Nou ek weet nie van jou, of jy, was jy ooit op 'n plek in jou lewe waar jy gevoel het soos ek doen nie sonde nie? Yes, net soos jy my verspot. weet jy, ek het sê ja, want verwys na jou verse ook. Ja. Laat my ook dink aan die verse hoe ons in 'n sondige wêreld gebore is. Mm. So as jy nie jou lewe vir God gegee het en weet wat is reg en verkeerd nie, ja, en jy doen sonde, maar jy weet nie as verkeerd nie, dan doen jy presies verkeerd. Ja, wel, ek kan eerlikwaar sê ek was al op plekke in my lewe waar ek gevoel het ek sondig minder, maar nog nooit nie glad nie. Soos ek dink ons is constant in 'n plek in ons lewe waar ons sonnige natuur wil oorvat. En dit is altyd 'n fight. Nou, 'n groot ding is, jy het gesê, jy het my raad nou gegee dat ek moet net die groen kolletjie mik op die target, né? Dit klink maklik, dit is nie. Maar dit is so, jy gaan meer geneig wees om die hele ding mis te skiet as jy gaan nie fokus op die target nie. En as ons ons fokus van God afhaal, dan is ons ook geneig om meer in sonde te verval. Maar nou ons nie meer vir die target kyk wat hy vir ons uitgesit het om te tref nie. So ek dink ons moet dit meer begin doen. Dalk ons volgende keer as ons gaan skiet, moet ons net meer probeer raak skiet. Nou, ons sluit af eers met die airsoft gedeelte en ons gaan nou weer binne toe beweeg waar ons bietjie saam gaan gesels, net oor 'n laaste stukkie. So hier is welkom om saam met ons te kom. Ja, en dan is ons amper klaar met hierdie episode. Maar kom ons gaan gesels eers daar. Hallo julle, so ons is hier by die laaste deel van ons episode. En ons het lekker koffie hierso. Ons eet, wat is hierdie goed? Hulle adverteer dit as 'n sjokolade salami. Okay, dis baie interessant. Dis seker vir 'n vegetarian salami dan. Maar dat is chocolate. Jonge. Cacao beans are vegan. Vegan. Nee, dat is geen vlees nie, so vegan. Chocolate is punt is, dit is baie lekker. Okay, ons gaan nou nie stry oor wat dit is. Dit is lekker soet, dit is een lekker appie ding. Maar ek kan sien ook hulle dat dit salami sal noem. Ja, dit is nogal cool toe hulle het my uitvertoon het. Ja, maar as ons nou kyk na dit, jy het nou iets anders in die kombuis gemaakt. En dit was baie interessant gewees, die chocolate gemis, eintlik so eenvoudige ding om te kan maak. Maar toch het sekere mense dit laat flop, want hulle het nie die recept gevolg nie. En toe, hoekom het dit geflop? Dit het geflop want jy moet baking powder of enige iets insit, dit byvoorbeeld kan eier wees, of dit kan baking powder wees wat om
veroorzaak om te groeien. Dus niet te groeien. Om te rijst. Dus ja. Bijvoorbeeld gis vir brood. Dus hetzelfde. Ja. Je koort daar één product zodat jou uitproduct kan werken. Ja. So een van die fundamentals van die gebak heb ik. Weet van ons nou. Weet van ons nou. Maar ons het nou dit. Maar ik voel sy baie vir jou gesê. Volg je recept. Ja, maar dit is die ding, ek sê volg die recept, toe volg ek die recept en nie jou raad nie. Wow. So dis technically het ek gaan luister, net nie mooi genoeg. Maar die recept het gesê bakboeie. Ja, het. Maar net so, en dit is baie interessant, want mens kan nou die twee goed die boogskiet, ach die boogskiet, die airsoft. Die hele boogskiet. Oh, die boogskiet, die airsoft en die gebakkerij kan mens by mekaar bring, die twee boodskap wat ons gebring. Want as jy uiteindelik, as jou fondasie in jou geloof, op of nie reg is nie. Jy weet, ons ken allemaal die ou liedjie, die wijse man bou sy huis op die rots, né? En as jou fondasie in jou huis nie op die rots gebou word, op wie God is, God se waarheid wat ons in sy woord leer, sy resept wat hy vir ons gee, dan op dieselfde manier gaan jy dan baie keer die target mis, soos wat ons gemis het in die eershoft. Ons het nabij gekom, maar ons het nog steeds gemis. Daar is fundamentals, ja, maar daar is fundamentals in die eershoft skieterij wat soos jou nader bring aan die target, aan dit, om dit recht te krijgen. En jy gaan nooit 100% recht krijgen, maar jy kan nader kom. En dit is uiteindelijk wat ons wil proberen recht te krijgen. Ja. Ja, so, het is wel interessant. Het is wel interessant hoe mensen toe uiteindelijk wat bij elkaar gebruik. Nou voel ik wel, jullie moet leren om daai goed te maken. Want dit is ook baie lekker, maar baie moeilijker. Ik denk Carly moet proberen. Ik volg je recept. Als ik iets kan bijlas, wat nou al gedink dat de poort me opgekom het, is op plaats van die fundamenten. Ja, mooi Afrikaans hoor. Soos ons met die skiet ook, en met die bak ook, dit kom neer op oefening ook. Ja, verseker. Maar ons kan anders skiet, ons kan anders bak, maar as ons nie recept volg nie, of ons nie regte tegnieke toepas nie, gaan ons ook nie nader kom. Ja. Of ja, nader kom aan die einddoel waar ons wil. Ja, ek denk, dit is ook iets wat jy moet oefen, want ek sou, as jy my kom en sê, toe jou teruggevraagd om my goeders te bak, dan sou ek die recept actually gevolg het, en ek sou het gebak het, en ek kon het recht gekry het, maar dit is iets wat jy gereeld moet oefen, net soos jou geloof en alles met God. Jy kan nie net sê, okay, elke woensdag het ek een verhouding met God, en die rest van die week doen ek my eie ding nie, dit is a daily ding, en jy moet in die gewoonte bly. En dit beteken nie, dat weinig as ek net elke nou en dan bak, dat ek het nie gaan recht kry nie, maar as ek kom en sê, vir mense wat elke dag bak, of meer gereeld bak, dan gaan dit nader natuurlijk om, jy hoef nie eens maar een recept te lees, en jy sal net weet, gooi die bakpoeder, wat duidelijk baie belangrijk is, weet ons nou. Maar ja, ons sê vir julle twee baie dankie, dat ons hier by julle huis kom gekuier het vandag, dit was vir ons baie lekker gewees, en dit is een prachtige huis waar julle woon, so ja, ons sien uit om volgende keer weer by julle te kom kuier, of een volgende keer nie, volgende keer, die volgende episode gaan nie hier plaas, want dit is nog nie, maar ons sien uit om een volgende keer weer by julle te kom kuier, maar kom ons, geniet nog eerst ons koffies, en goed verder, en dan ja, en nog van hierdie. Nou, ons het baie lekker gekuier hier so by die Van Rensburg se huise. Ons het bietjie hier in die kombuis gebak en brou. Ons het tot hier buite gaan airsoft speel met die airsoft guns. So ja, dit was vandag se episode. So maak seker dat jy nie volgende maand se episode ook misloop nie. Nou, tot volgende keer.